Hartlike goeiemôre, dit is Woensdagoggend, man, dit is 'n wintersoggend, maar dit is warm in ons hart, nee. Jesus is koning, hy is die Here en daar's niemand soos hy nie. En wat se dag is hierdie nou weer vandag? Obvious, nee, is petroldag. Maar seker maak ek en jy kry ons petrol, man, ons is ingeskakel by 'n selmeeting, by 'n gemeente, by 'n biduur, sodat ons petrol kan kry wat ons gaan deurdra vir die res van die week. Ek sê dit elke week. Nêrens in God se woord is daar niks van 'n krywa nie. Ons gaan nie mekaar afban nie, ons gaan mekaar rondstoot nie. Daar om mekaar te lei deur God se woord. Halleluja. Vandag gaan ons 'n bietjie gesels oor gees teen vlees, jou kop teen jou liggaam. Nou, wie is nou op daai stadium van, weet jy, maak plannetjies, jy sê, Saterdagoggend gaan ek opstaan, ek wil dit en dit en dit en dit doen, en dan kom Saterdagoggend, dan sê jou liggaam vir jou, nee wat, nie vandag nie. Jou liggaam is so seer, jou liggaam wil nie saam met jou kop werk nie. Jy begin iets, dan sê jy, ek gaan dit en dit doen, en dan sê jy daar in die garage byvoorbeeld, en jy gaan jou garage regpak, en jy begin die goed afpak, en dan hier, voel jy nie, jy het nie meer die spoed nie, jou liggaam het net nie meer die spoed nie, jou gedagtes wil, jou kop wil, maar die liggaam sê, hy praat 'n ander taal. Partykeer is dit nodig om jouself te forceer om dit te doen. Ons dink aan die manne wat die Comrades gedoen het, nee. En ek dink dit is sommer net vir almal net lekker om dit te gaan wil doen nie. Jy moet jouself forceer, dissipline, om dit te kan doen. En so wil ek vir jou sê, dis dit ook in ons geestelike lewe. Dit kos dissipline om die Here te dien. Die woord sê ook vir ons, nee, het jy die kostes bereken? Want dit kos, want dit is dissipline. As jy jou hand in die ploeg geslaan het, mag jy nie omdraai nie. So, dan moet jy vasbyt. Nou, jy weet jy wat, dit is nie altyd maklik nie. Hoor wat sê God se woord vir ons in Galasiërs 5, vers 17. Hy sê, want die vlees begeer teen die gees, en die gees teen die vlees, en hulle staan teenoor mekaar, sodat julle nie kan doen wat julle wil nie. En dit is presies wat in ons gees ook aangaan. Jy weet, jou gees sê vir jou, ek gaan vroeg opstaan, ek gaan my Bybel oopmaak, ek gaan tyd spandeer met die Here, en môreoggend 4 uur is daai wekker afgaan, en sê, ek gaan nie hierdie doen nie. Want die vlees wil nie hê die gees moet gehoorsaam wees nie. So ek en jy het 'n keuse vandag. Gaan ons gehoorsaam wees aan die vlees, en doen jou vleeslike lewe, vleeslike dinge wat jy wil doen, of gaan ek en jy gehoorsaam wees aan die gees, na die wil van God? Wat is God se wil vir my en vir jou? Gehoorsaamheid, doen wat my woord sê, leef my woord, gaan verkondig my woord. Dis gees. En baie kere wil ons vleeslikheid intree daar. So, is tyd dat ek en jy gaan vas staan, neem die besluit, en as jy die besluit geneem het, hou daarby. Dissipline. So daai manne wat die marathon gehardloop het, dis dissipline, hulle het hulle self geforseer. Eintlik die eindstryd is daar naby. Nog net daai bietjie, nog net daai rukkie. En dis presies wat ek en jy in die gees moet doen. Hou vas. Die woord sê, hy wat volhard tot die einde toe, sal gered word. Is jy gereed om te volhard, of gaan jy my handdoek aangooi? So kom ons bid en ons vra die Here om ons te help, dat ons vlees nie oor ons gees sal heers nie. Halleluja. Aba Vader, Here, baie dankie weer eens vir die woord. Here, dankie vir hierdie samesyn. Ja, Here, baie keer is dit net vir ons moeilik. Ons vlees oorheers baie keer ons gees. En dan moet ons so 'n bietjie streng wees met onsself. Ons moet kwaai wees met onsself en onsself so 'n bietjie uithaal en sê, kom. Moenie los jou luigheid. Gaan na jou binnekamer toe. Gaan lees jou woord. Bid tot God en jy moet jouself dissiplineer. Here, want dis not a walk in the park. Here, ons bid en vra dat U ons sal lei, sodat ons U sal dien in gees en in waarheid. Want die woord sê, ons moet U dien in gees en in waarheid. U het ware aanbidders nodig. En Here, dat ons nie vleeslik met U sal praat nie, Here, maar geestelik. Lei ons en help ons. Dis my gebed in Jesus naam. Amen en amen. My liewe broer en sussie in Christus, staan op vandag met 'n nuwe krag in jou om te sê gees en nie vlees nie. Geseënde Woensdag. God bless.